Goeiemôre, dit is Dinsdag die 21ste Julie. Vanoggend lees ons saam Eksodus 32, daarvan vers 30 tot 32. Hier sê Moses: Die volgende dag het Moses vir die volk gesê: Julle het 'n ernstige sonde gedoen, maar ek klim nou na die Here toe op en miskien kry ek by hom vir julle vergifnis vir julle sonde. Moses het toe na die Here teruggegaan en gesê: Hierdie volk het 'n ernstige sonde gedoen deur vir hulle 'n god van goud te maak. Vergewe tog hulle sonde. As dit nie kan nie, moet U my naam maar uitvee uit die boek wat U geskryf het. Moses gaan pleit vir Israel se vergifnis. Ja, hy sê vir die Here, hy is bereid om sy eie lewe, sy eie naam in die boek van die lewe te gee, as Israel net gered kan word. Selfde is wat Paulus bid in Romeine 9, wat Paulus daar uitspreek, wat ons gisteroggend gelees het. Ongelooflik dat ons as mense daai kapasiteit het om onsself te wil offer vir ander, daai liefde vir mense. Ons weet dat ons na God toe kan gaan en vir mekaar kan bid. Dat ons na God toe kan gaan en kan bid vir ons kinders, kan bid vir ons ouers, kan bid vir ons eggenote, kan bid vir ons vriende, kan bid vir 'n wêreld wat verlore gaan. Daarmee saam stuur die Here ook vir ons. En gelukkig het ons die goeie nuus van Jesus Christus. Van God wat sê, dis nie nodig dat jy jou lewe gee nie. Hy het reeds sy seun se lewe gegee. Hemelse Vader, dankie dat ons met hierdie goeie nuus, hierdie wonderlike vooruitsig kan leef van 'n lewe saam met U. Here, dis hartseer wanneer mense nie naby aan U leef nie. Wanneer mense verlore gaan omdat hulle Christus nie ken nie. Ja, Here, partykeer is dit mense wat ver is, en ons bid en ons vra dat sendelinge gaan. As ons daai sendelinge is, maak ons gewillig. Here, maar partykeer is dit ook mense wat naby is, in ons eie land, in ons eie dorp, ja, Here, soms ons bure, soms in ons eie huis, ons kinders, ons eggenote, ons ouers. Here, ons bid vir hulle wat U nie ken nie. En ons bid dat U deur die Gees in hulle harte sal werk en ook vir hulle opnuut 'n besef sal gee van U teenwoordigheid, U liefde, U genade, Here, U heiligheid, U vaderskap. Versterk ons in ons geloof. Dankie, Here, dat ons na U toe kan kom, dat ons mekaar in U kan opdra en weet, U hoor, U is teenwoordig en deur die Gees is U lewend en werksaam. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen.